Net so 'n vinnige videoetjie om te wys hoe lekker werk hierdie Fixometer ding van ons op die DKW se original fuel gauge. Ek het hierso aftermarket een van daai wat jy kan die A en die B leg stel om die armpie en allerlei diepte tanks te kan kry. Jy kan ook as jy die regte lengte het van hierdie goedkoper is wat net een armpie het. Hierdie een wys empty 108 ohms, full 7 ohms, waar die ander een is anderste om, hy's reversed resistance. Maar ek het hom so vinnig sommer net gekalibreer. Hy is so min of meer op half. Kom ons kyk nou net. Kyk hoe mooi beweeg hy af. Kom ons gaan hom eers na vol toe. As hy op vol. Dan kom ons af. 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 Kyk, sien nou maar, as ons half. Gaan ons nou verby half. Kwart se kant toe. OK. Hou hom nou dop. Hou hom nou dop. Gaan so bietjie minder maak hierso. Net wys hoe hy hier werk, die reserve liggie gedeelte. Dit kan jy ook inprogrammeer wanneer jy hom wil aan hê. Nog 'n bietjie af. Daar kom hy nou alkie nou op daai groenerigheid van die reserve. As hy nou enige oomblik aankom. So 'n bietjie nog af. Oeps, daar kom die reserve liggie aan. En daar sak hy verder na empty toe. Nou gooi jy petrol in, hy kom op, oeps, gaan die reserve liggie af. So hierdie Fixometer gee vir jou 'n mooi range. Hoe ek hom nou gaan kalibreer op die kar, ek gaan al die petrol uittap. Dan gaan ek hom met hierdie boksietjie ding kalibreer dat die naald op hierdie heel empty kant van die gauge wys. Dan gaan ek 10 liter ingooi. Sê nou ek het 'n 40 liter tank. So 10 liter moet dan kwart wys. So dan gaan die float 10 liter gaan hom sê nou maar daar bring. As hy nie daar is nie, kan ek hom met hierdie ding kalibreer dat die float, ag die naald dan presies op kwart wys wat dan 10 liter is. Dan gooi ek nog 10 liter in en dan kalibreer ek hom weer met die boksietjie ding tot hy half wys. En dan gooi ek nog 10 liter in en dan kalibreer ek met die boksietjie ding weer die up and down buttons tot hy die naald 3/4 wys. Dan gooi ek nog die laaste 10 liter, 40 liter totaal, en dan moet dit daar wys en ek kan hom dan daar kalibreer met fisiese 10 liter increments van die fuel. So ja, die ding werk baie baie lekker. Die 100% range het oor die hele DKW se ou gauge met 'n aftermarket sender. Asai.